drei Lars von Ehlen hat noch einen. Ein anderer. Dit is een voorrecht om hier in saam te kan wees en net saam hier te kan aanbid. Ek het nog altyd geglo dat Pinkster is vir my die hoogtepunt op die jaar se kalender. En net daardie gedagte van dat 'n gemeente mekaar elke aand kan sien en saam 'n eenheid word en 'n eenheid vorm in die Here en in die Gees en toe te laat dat die Gees in en deur werk. So daar is dinamika daarin wanneer mense by mekaar kom en wanneer 'n gemeente by mekaar kom, dan groei daardie dinamika. So daarom is dit altyd sleg. Ons is kleiner gemeentes binne die CG Kerk, is dit sleg wanneer mense sommer net wegbly. Nee, want hulle breek die dinamika. Hulle breek daai eenheid wat daar veronderstel is om te wees. En daarom moet mense 'n liefde vir die Here se huis hê. 'n Liefde wat sterker is as 'n klomp ander goed wat ons kan wegtrek. Nee, dat 'n mens moet weet, ek sê altyd vir ons mense, dat jy weet die hele jaar, dat jy elke Sondag afspraak met die Here. Dit is nie net 'n kwessie van hoe gaan dit Sondag lyk nie. Jy die 1 Januarie 'n afspraak met die Here vir elke Sondag, bind jou daan. As jy met vakansie is, dit reg. As jy besluit om siek te wees, dan is dit ook reg. Maar het daai verbintenis, het daai wete, ek het 'n afspraak met God wat hy al die 1 Januarie gemaak het. En die Pinkster is my dieselfde. Dat ons weet, dit is 'n spesiale tyd in ons kalender waar ons sê ons het die Here nodig en ons het nodig om die Here te soek meer as ooit van tevore. En daarom moet ons 'n afspraak met die Here wat ons nie kan mis nie. En daarom is dit my lekker om hier saam met julle te kan wees en ook saam die Here te kan aanbid. Goed, kom ons maak ons Bybels oop by 1 Samuel hoofstuk 16. 1 Samuel hoofstuk 16. Ons lees vanaf vers 11 tot en met vers 17. 1 Samuel hoofstuk 16, ons lees vanaf vers 11 tot en met vers 17. As daar iemand is wat vir 1 Samuel soek, dan vra dit 2 Samuel. Hulle is net langs aan mekaar. Soos reg. Reg, kom ons lees 1 Samuel 16 dan vanaf vers 11. Verder het Samuel aan Isaï gevra, is dit al die seuns? En hy sê, die kleinste is nog oor en kyk, hy pas skape op. Toe sê Samuel aan Isaï, stuur en laat hom haal, want ons mag nie om die tafel gaan sit voordat hy hier kom nie. Daarop het hy gestuur en hom laat kom, en hy was rooierig met mooi oë en 'n mooi voorkoms. En die Here sê, staan op, salf hom, want dit is hy. Samuel neem toe die horing met olie en salf hom te midde van sy broers, en die gees van die Here het van die dag af en verder oor Dawid vaardig geword. En Samuel het klaargemaak en na Rama gegaan. Maar die gees van die Here het van Saul gewyk, en 'n bose gees deur die Here gestuur het hom verskrik. Toe sê die dienaars van Saul vir hom, kyk tog, 'n bose gees van God verskrik vir u. Laat ons Heer net sê, en u die dienaars wat voor u staan, sal 'n man soek wat op die siter kan speel, en as die bose gees van God oor u is, moet hy speel met sy hand, dan sal dit beter met u word. Daarop sê Saul aan sy dienaars, kyk tog vir my uit na 'n man wat goed kan speel, en bring hom na my. Net tot sover die geleese deel. Liewe vriende, ek wil graag vanaand met u praat oor die gedagte van dat die gees van die Here kan in en met en deur my en u net doen wat ons hom toelaat. Die gees van God is 'n krag en 'n kragtige werking. Maar hy kan in my en u en met my en u en deur my en u net doen wat ons hom toelaat om te doen. En onthou, dis die wonderlikheid van wedergeboorte, dat wanneer 'n mens wedergebore word, dan is dit wanneer God jou, Jesus jou reinig met sy bloed, en dan die bevestiging van jou kindskap is wanneer die Heilige Gees in jou kom intrek, sodat jy daai vaste sekerheid kan hê, saam met jou kan dra dat jy 'n kind van God is. Daarom dat die Bybel sê, 1 Johannes 5:12, wat sê, hy wie die Seun het, het die lewe. Hy wie die Seun van God nie het nie, het nie die lewe nie.
Dis so eenvoudig soos wat dit is. So die vraag wat 'n mens gedurig deur kan vra, is dat as die Gees van God dan in ons woon, waar is die krag van God? Vriende, as gemeentes by mekaar kom, as ons vanaand hier by mekaar kom, dan is die vraag, waar is die krag van God? Waar is die krag van die Here om siekes gesond te maak? Waar is die krag van die Here om duivels uit te dryf? Waar is die krag van die Here dat sondaars op hulle knieë kruip na die Here toe? Waar is die krag van die Here dat gebroke mense heel gemaak kan word? Waarom is dit dat mense diens na diens bywoon en dieselfde huis toe gaan? Soms nog erger. Want sommige mense kom kerk toe, dan raak hulle nog by die kerk ook vir iemand kwaad. Dan gaan hulle slegter terug as wat hulle gekom het. Maar dit was nooit God se bedoeling nie. God se bedoeling was dat as die kinders van die Here by mekaar kom, dan is die krag van die Here daar, want die Gees van die Here, wie die krag gee, is in ons. Maar as ons hom nie toelaat om deur ons te werk nie, as ons hom nie toelaat om van ons besit te neem nie, dan mag jy die Heilige Gees hê en geen krag hê nie. Ek het die laaste tyd al baie gebid. En die feit dat ek nou hier staan en preek, beteken nou nie alles is reg nie. Maar ek het in die laaste weke en maande al baie gebid en gesê, Here, as U weet, U gaan my in elk geval nie gebruik nie. As U weet, U gaan in elk geval nie deur my kan werk nie. Waarom laat U my toe om te preek? Want ek is moeg van dooie preke en ek is moeg daarvan as ek het self ook nog preek. Daar moet 'n verandering kom. Ek wil die krag van God in my lewe beleef. En ek wil die krag van die Here in my bediening beleef. Anders te speel ons kerk. Maar dit beteken, vriende, as die Gees van die Here nie kan werk nie en nie toegelaat word om te werk nie, dan is dit omdat ons hom agterhou. So as daar nie bekeerings is nie, as daar nie die werking van die Gees is nie, dan is dit nie omdat God terugstaan nie. Dis dood eenvoudig, ons staan in die pad. Hy wil graag werk, maar hy kan net deur ons werk. Hy het so gekies. So ek wil graag, ons moet vinnig kyk na die twee voorbeelde wat ons hier voor ons het, waarvan ons gelees het. Die volk besluit dat hulle wil 'n koning hê. En die Here sê, elke dag gee ek vir julle koning. Sien my plan nie, maar ek sal vir julle koning gee. En dan stuur die Here vir Samuel, sodat hy 'n koning vir hulle kan gaan kies en gaan salf en hy kry vir Saul. En die Here sê, dis een wat ek wil hê my koning moet word. Maar dan sien ons, voordat Saul enigiets kan doen as koning, dan sê die Here vir Samuel, en hy sê dit vir Saul, deur Samuel, hy sê, die Gees van die Here sal eers oor jou kom, en hoor nou, en hy sal jou verander in 'n ander mens. En dan sê die volgende, en wat jou hand dan vind om te doen, doen dit met mag. U sien om in God se diens te kan staan, om die Here se kind te kan wees, om die roeping waarvan ons twee aande gelede gepraat het, om dit te kan uitleef, het ek en u die Gees van die Here nodig. Anderste is ons met godsdiens besig. En baie mense hou van godsdiens. Maar te veel van ons is met godsdiens besig waarvan ons nie die God van die godsdiens ken nie. Te veel van ons het 'n Bybel waarop ons roem, maar ons ken nie die Here van die Bybel nie. Ons leef nie vir hom nie. So die Here sê vir Samuel, ek het 'n koning wat ek sal vat, maar voordat hy iets waardes vir my kan doen, het hy eers nodig om gevul te word met my Gees. My Gees moet hom verander om te kan wees wat ek wil hê hy moet doen, maar ek het 'n doel en 'n plan met sy lewe. En dit is dat waar hy sy hand aanslaan, as hy dit met geloof doen, dan sal hy kom suksesvol daarin maak. Nou ken ons nie die geskiedenis van Saul. Sommer met die eerste opdrag wat hy moes uitgaan
om teen die Filistyne te veg, het hulle gewag gewoonlik vir die priester en die profeet om te kom en dan hulle aan die Here toe te wy en 'n offer te bring en dan sou hulle uitreik in die geveg. En Samuel en Saul het 'n afspraak gehad. Samuel het vir Saul gesê, "Monster die manne, kry hulle reg. Ek is op pad soontoe. Ek sal daar wees vir die tyd." Maar dan staan daar, maar Samuel was 'n bietjie laat. En toe Samuel 'n bietjie laat is, toe sê Saul vir die priesters daar, "Laat ek sommer die offer bring. Ons kan nie wag vir Samuel nie. Hier is oor nog wat geveg moet word." En dan die volgende oomblik is Samuel daar. Want jy sien, Saul word getoets om te kyk, eer hy die dinge van God, eer hy God se instellinge. En toe Samuel daar aankom, toe staan Saul met die offerpanne in sy hand, en toe vra Samuel, "Wat doen jy? Hoe durf jy jou hand slaan aan iets wat God gesê het, net die priesters mag dit alleen doen, jy ken die wet." En in steede daarvan, dat Saul sê, "Ek is jammer, vergewe my," is sy verdediging, maar jy was laat. En dan gaan hulle in die geveg en hulle wen die geveg. En dan op 'n ander geleentheid, dan sê die Here baie duidelik dat die volk van Israel moet gaan veg teen die Amalekiete. En die Here verduidelik deur Samuel vir Saul presies wat hy moet gaan doen. Hy sê vir hom, as jy teen die Amalekiete gaan veg, dan maak jy al wat leef dood. Vroue, kinders, manne, diere, alles brand uit. En hy sê vir hom, hoekom? Hy sê, want dis een van die volke, toe ek julle uit Egipte gelei het na die beloofde land toe, was dit een van die volke wat teen julle oorlog kom maak het en gesê het, julle sal nie by ons verbytrek nie. En ek het hulle beloof, ek gaan vir hulle van die aardbodem af wegvee, dat daar nie eens 'n gedagtenis van hulle sal oorbly nie. En die Here sê vir Saul, jy is die geroepene om hierdie opdrag, hierdie belofte wat ek in myself gemaak het, om die Amalekiete te vernietig, jy is die gesalfde om hierdie opdrag te gaan uitvoer. En dan trek Saul daar weg en hy word weggestuur deur Samuel en hy gaan doen wat hy veronderstel is om te doen. Maar dan besluit hy, "Jo, hierdie ouens het daarom vet beeste en vet skape en alles is so mooi." En toe besluit hulle by hulle self, "Ons gaan net die siekdiere, net die maardiere gaan ons doodmaak, maar die beste is vat ons saam." En dan gaan ons die koning ook saamvat. Ons gaan hom nie doodmaak nie, ons gaan hom saamvat, want hoe voel dit nie vir 'n ander koning om te kan wys, ek het hom gewen. En so kom hulle daaraan. Maar weet jy nog, toe hulle aankom, toe sê die Here al vir Samuel, "Ek het berou gekry dat ek Saul die koning gemaak het. Want hy luister nie na my nie." En so het Saul maar aangegaan. Weer eens, hier kom Samuel by hom en Saul sê, "Hoe geseend is die Here, geseend is U die profeet." En dan vra Samuel vir hom, "Nou wat se gebler en se gebulk is dit wat ek hoor?" Hy hoor niks, hy sien niks. Maar God het vir hom gesê, dis wat al klaar gebeur het. En as hy dit vir Saul sê, dan sê Saul, "Oh ja, by the way, ons het besluit. Ons gaan die beste, hoor sy storie, ons het besluit om die beste te hou om vir die Here te offer. Want die Here sê, maak nie saak nie, ons het 'n beter plan as God." Dis die Heilige Gees wat God in Saul gegee het om hom te verander sodat hy die opdragte van die Here kan uitvoer, maar Saul druk die Gees dood in sy lewe. En dan weet ons by 'n latere geleentheid, toe Samuel nou al vir Saul ook die boodskap gegee het, hy het nie aanvanklik die boodskap vir hom gegee nie, maar toe Saul so aanhou die een oortreding na die ander, sonder om God te vrees, sonder om jammer te sê, het die dag aangebreek waar die Samuel vir Saul gesê het, "Omdat jy die Here verwerp het en die Here vir jou verwerp, die Here sal nie meer saam met jou wees nie." En dan sien ons, liewe vriende, hierdie gedeelte wat ons gelees het, hierdie laaste, of nie laaste 10de vers, 14de, 13de vers, lees ons dat die Here sal vir Dawid in Saul se plek. Die Here soek iemand wat sal toelaat dat die Gees van die Here deur hom werk.
En dan lees ons hier in vers 13, dat nadat Samuel vir Dawid salf, het die Heilige Gees van God oor hom gekom en oor hom vaardig geword, en dis hierdie treffende kontraste, en in die 14de vers lees ons, maar God het sy gees aan Saul onttrek. En hoor het nou, liewe vriende, en dit is wat ons moet hoor, mooi hoor, toe God sy Heilige Gees aan Saul onttrek, toe trek 'n bose gees in. En Saul gaan aan met sy lewe. Hy gaan aan met die roeping wat op sy lewe is, maar daar's geen krag meer in hom nie. Hy het vir jare nog aangegaan. Ons weet hoe dat hy vir Dawid wou doodmaak. En ons weet hoe dat hy na, omdat hy nie meer die gees van God in hom gehad het nie, en gedryf was deur sy vrese en vleeslike begeertes, het hy toe die oorlog weer met die Filistyne uitbreek, en hy nie Samuel nie na hom toe kom, om met hom te praat nie, en God praat ook nie meer met hom nie, want God is klaar met hom, het hy 'n heks gaan raadpleeg, om vir Samuel, is toe al dood, ja, maar Samuel is toe al dood, hy kon nie met hom praat nie, maar toe het hy vir Samuel uit die doodheid, sy gees uit die doodheid opgeroep, om vir hom te vra, wat moet ek doen? Sien u, liewe vriende, hoe verskriklik dit is, wanneer die gees van God nie meer saam met jou werk nie. Nie omdat hy nie wil nie, maar omdat jy hom heeltemal doodgedruk het in jou lewe. Is die verskriklikheid daarvan. En weet jy, ek wil vanaand 'n stelling maak, verskriklike stelling eintlik. As jy gaan kyk, hoeveel Christene, hoeveel predikante, hoeveel pastore, hoeveel ouderlinge, diakens, gesiene geestelike leiers, as jy sien hoeveel van hulle in sonde verval, dan is dit dikwels as gevolg daarvan dat hulle nie gehoorsaam was aan God se gees nie, en dan word hulle oorgegee aan hulle vleeslike begeertes. Want as die gees van God jou lei, en as die gees van God deur jou werk, dan sal jy nie in daai struik val nie. Ons almal is feilbare mense. Ons almal kan foute maak, ons almal sondig in elk geval. Maar as jy die gees van die Here in jou lewe dooddruk en stil maak die hele tyd, dan staan jy in die gevaar om totaal en al oorgegee te word aan die wêreldse en vleeslike magte. Daarom sê die Bybel, Galasiërs 5:16, pragtige vers, en dit sê alles. Hoor wat sê, hy sê, wandel deur die gees, hoor nou, dan sal jy nooit die begeerlikhede van die vlees volbring. Het jy hom? Hy sê nie soms nie. Hy sê, wandel deur die gees, laat die gees jou leidsman wees, laat die gees die een wees wat met jou praat, wees sensitief vir die werking van die gees, dan sal jy nooit die begeerlikhede van die vlees volbring nie. So hier kom Dawid. En Dawid het nou precies dieselfde salwing as wat Saul gehad het. Hy het die Heilige Gees op hom. En ons kan klom dinge uithaal, maar die enigste, kom ek sê goed dit net van Dawid. Ons hemel moes nou baie vir Dawid op, is dit nie so nie? Hy is allemaal fantastiese ou. En ons maak die fout deur te dink, dat Dawid was so fantasties, want alles het net altyd vir hom reg geloop. Nee! Weet jy hoeveel moed dit vir Dawid moes vat om 'n koning te wees? Ek het eendag net so net die Bybel gevat en gelees, net alles oor Dawid, en toe was dit vir my verskriklik om te sien dat vir hierdie man om die koning te moes wees wat hy was en wat hy geword het, was net God se genade. Want Dawid het ons hier gelees, ek wil nie alles ons gelees van sy salwing nie, maar Dawid was van kleinstyd af, was hy die verachtelike een gewees in hulle huis. U sien die profeet, kom na Isaïe se huis toe, daar is bitter, bitter, bitter min gevalle in die hele Bybel, waar 'n profeet na 'n individue se huis toe gekom het, om by hom te eet, of by hom te wees, hy het gewoonlik na die volk toe gekom, of na die oudstes toe gekom, maar in hierdie geval, kom hy na Isaïe se huis, hy sê vir hom, reële ete, ek kom weer môre na jou toe, en dan gaan ons saam eet, en 'n mens sou dink, mense dink dat Isaïe sou sê, luister, dat die profeet na my huis toe kom. Ek moet seker maak, almal is daar.
maar hy besluit by homself, ag wat, vir Dawid sal dit niks baat nie, wat hy in die veld bly. Hy het 'n kalf of 'n lam geslag. Waar dink jy die lam vandaan gekom wat hy geslag het? Daar in die trop wat Dawid na kyk. Dawid het geweet, daar's 'n groot ete daardie dag by hulle huis. En hy het geweet dat die profeet het gesê, Isaai, al jou seuns moet daar wees. Dawid het gewag dat sy pa vir hom gaan sê, my kind, jy moet sorg dat jy vroeg reg maak. Die profeet kom na ons huis toe. Hy wil ons almal sien. Dawid was nie eens genoem daarvan nie. Hy is net daar gelos. En terwyl hy gedink het die ete is aan die gang, moes hy skaap oppas, want hy was te onbelangrik in sy eie pa se oë om die profeet te ontmoet. Hulle het hom verag. En vriende, dit was die verhaal van Dawid se hele lewe. Mense het hom verag. Ek weet nie wie sal onthou. Daar was een geval waar hy, ek dink hy was toe nog op vlug, maar waar hy het van sy manskappe geloop het in die veld, waar hulle besig was om 'n plek te gaan soek, en dan kom daar sommer net so 'n deegniet van 'n mens kom daar verby en hy begin vir Dawid te vloek. En dan sê die man, en Dawid loop maar net. Hy doen niks, hy sê niks. En die manskappe sê, maar koning Dawid, moet ons hom nie doodslaan nie. Dan sê Dawid, want hy het so gewoond geraak aan, hy sê, man, as die Here vir hom gesê het, hy met my voet, laat hy my voet. Ek is so gewoond hieraan. Wanneer Dawid teen Saul gaan veg, jammer teen Goliat gaan veg, dan kom hy daar by die manskappe en hy vra vir hulle, wat gaan jy aan? Wie is die ou wat so vir julle uitdaag? Dan staan daar en sy broers het hom gesien en hulle het hom verag dat hy met die soldate gepraat het. Hulle het hom toe gekom en gesê, wat soek jy hierso? Jy het dan weer die skape in die veld gelos. Gaan terug so en toe. Wat soek jy hier? Voor almal. En eindelijk bring hy vir hulle kos. En dan sê hy, maar ek sal teen daai man gaan veg as hy almal bang is en hulle bring hom hier na Saul toe. En die eerste ding wat Saul vir hom sê, jy's 'n kind. Hoe kan jy gaan veg? Hy het veragtelik na Dawid gekyk. En toe laat Saul nou maar vir Dawid begaan en hy gaan daar na Goliat toe. En die eerste reaksie, die Bybel sê dit 1 Samuel 17, toe Dawid na Goliat toe kom, toe kyk hy na Dawid en hy het hom verag in sy hart. Liewe vriende, Dawid was deur mense verag, maar Dawid het verstaan dat as die Gees van God op jou is, dan het jy die vermoë om die vyande te kan oorwin. So as u vanaand vir my vra, hoekom is daar so baie keer baie mense in gemeentes wat gedurig om een of ander rede dikbek is, wat van die kerk af wegbly, want hulle wil nie daar wees as daai een ook daar is, en al hierdie gemors, want dis niks anders nie, as u vir my vra, hoekom is Christene so? Dan sê ek is omdat hulle nie deur die Gees van God gelei word nie. Dis nie omdat hulle nie toelaat dat die Gees van God oor hulle vaardig kan word nie. Hoekom kry mense so maklik seer in die kerk, as jy hom nie groet nie, as jy hom nie reg groet nie, as jy nie reg na hom kyk nie, as jy net vergeet het om dankie te sê, o, oh, daar is soveel redes en dinge. Hoekom is dit dat kinders van die Here so fyn gevoelig is om seer te kry? Dis omdat hulle nie weerweek is met die Gees van God nie. Dawid het ten spyte en te midde van almal wat op hom neergesien het, almal wat hom verag het, het Dawid opgestaan en hy die grootste koning van Israel geword. Want hy toegelaat dat die Gees van God deur hom werk. Was Dawid net alles goed geweest? Nee. Ons weet hoe dat hy gesondig het met Batsheba. Ons weet hoe dat hy gesondig het deur vir Uria te laat doodmaak en vir Batsheba te vat en die hele swangerskap toe te smeer en het van almal af weg te hou, totdat hy die profeet Nathan na hom toe moes kom en vir hom sê, Dawid, jy is uitgevind, God weet wat jy gedoen het, ek kom uit 'n ander stad uit en die Here het vir my daar gesê wat jy gedoen het,
want jy het nie die kans gevat wat jy gekry het om reg te maak nie. En dan die oomblik as Nathan vir Dawid sê, jy is die man, wat is Dawid se reaksie? Ek het gesondig. Saul, jy het verkeerd gedoen. Nee, dit is nie regtig so nie. Ek het net 'n beter plan as God gehad. En dan bid Dawid die volgende woorde in Jesaja 1, ja, maar Psalm 51 vers 13 en 4, 12, 13, as hy sê, Here, skep in my 'n rein hart en gee opnuut in my binneste vaste gees en moenie u blydskap van my onttrek nie. En hoor nou, wat sê daarom vers 13, die laaste sinnetjie, hy sê, Here, en onttrek tog net nie u gees aan my nie. Want Dawid het in Saul se lewe gesien, as jy nie jou sonde bely nie, as jy nie laat staan nie, dan is die gevaar dat God sy gees aan jou onttrek en dan kan jy nog vir baie jare die koning wees, maar jy sonder krag. Daarom dat Dawid het gebid het. En vriende, dit is wat vir my so hartseer is. Dat ons as kerk van die Here Jesus weet dat ons krag lê in God, in die Heilige Gees, wie in ons woon. Maar ons gaan maar aan. Ons sê vir mense, die Here het gekom om sondaars te red, maar as ons die bekering sien nie, ons gaan aan. Ons sê vir mense, die Here maak siekes gesond, maar as daar niks gebeur nie, as daar nooit genesings is nie, ons gaan aan. Ek dink ons bid amper nie eens meer vir siekes nie, want ons is te bang om te misluk. Ons sal misluk as ons nie bid nie. Mense loop as gevangenes deur ons strate. Mense kom as gevangenes kerk toe, vasgevang in so baie bindinge in hulle lewens. En ons sê, die Here dryf duiwels uit, maar as dit nooit gebeur nie, ons gaan aan, ons hou aan kerk hou. Met of sonder die Gees, ons gaan aan. Dis die hartseer, liewe vriende, dat ons is die beperking vir die Heilige Gees. Dit was nie uniek tot die Ou Testament nie. Ek wil graag wys na die Nuwe Testament. Na die uitstorting van die Heilige Gees, weet ons het, na Petrus eerste preek, was daar oor die 3000 mense wat tot bekering gekom het, en ons lees hoe dat het net gegroei het, later was het 5000, later was het net dat hulle nie meer getel het nie. Ons weet hoe dat verlamdes, blindes, maak nie saak wat die siekte was, die mense het vrygekom, maak nie saak of genees geword, maak nie saak wat se bindinge daar in hulle lewens was, die mense het vrygekom, oral het mense gepraat van wat God doen. En tog tussen hulle was daar mense wat onaangeraak was deur die Heilige Gees. Dink aan Simon die tovenaar. Toe Petrus hulle vir die mense hande op lê en hulle die Heilige Gees ontvang, toe sê, kan ek nie vir julle geld aanbied nie, ag julle vir my kyk gawe, so was lekker wees om die mense hande op te lê. Hy verstaan niks nie. Hy sien, hy hoor, hy beleef, maar sy hart is koud. En op die oomblik word hy gestraf daardeur. In steede van dat hy 'n seën ontvang, ontvang hy 'n vloek, terwyl duisende en duisende mense rondom hom se lewens aangeraak word deur die krag van God. Dink aan Ananias en Safira. Hier is 'n gemeente wat aan die brand vir die Here is. Wat ek nou so pas gesê het, elke dag is daar nuwe getuienisse van wat God doen. En dan is hier 'n man en vrou wat vir mekaar sê, man, kom ons speel ook die game saam. Ons het mos ook 'n stuk ekstra erf. Kom ons sien mos die ander gelowiges doen dit. Kom ons koop 'n gesig daar by hulle. Hulle sal mos nie weet nie. Hulle sal maar te bly wees vir die donasie. En dan gaan verkoop hulle die stuk grond en as hulle die geld het, dan sê hulle, luister, dis wat ons vir die kerk gee en dis wat ons vir onsself hou. En die Here se probleem met hulle was nie oor hulle geld nie. Die Here se probleem met hulle was, hulle het vir God geonderskat. Want hulle het gesê, niemand sal dit weet nie. Ons gee net wat ons wil gee. En hoor, liewe vriende, wat sê Petrus vir Ananias as hy daarby aankom?
Hoor wat sê vir hom, hy sê, waarom het die Satan jou hart gevul om vir die Heilige Gees te lieg? Waarom? Hy sê nie hoe nie, hy sê waarom. Met ander woorde, wat Petrus vir Ananias vra is, wat het jy in jou lewe toegelaat dat die duiwel dit kon regkry om te midde van God se teenwoordigheid nog steeds vir God te probeer lief? Moet jy dit reggekry? Vriende, so ons sien hier in die Nuwe Testament was precies dieselfde, dat terwyl God besig was om te werk, was daar soveel mense wat dood eenvoudig onaangeraak was. Daar was mense wat, hulle sien 'n wonderwerk, 'n verlamde man wat oor die 40 jaar al verlam was, hulle sien hom in 'n sekonde se tyd opstaan en normaal loop en hy spring en hy prys die Here. En al wat hulle kan dink is, hoe kan dit op 'n Sabbatdag gebeur? Hulle is nie bly saam met daai man nie. Hulle hart is koud vir God en vir sy Gees, liewe vriende. En dit is die groot gevaar van die kerk vandag, waarin ons die tyd waarin ons is, en dit is dat ons het koud geword vir die Gees van God. Ons is nie meer sensitief vir die werking van die Heilige Gees nie. Ons soek amper nie eens meer daarna nie. Want jy sien, ons het so slim geword, dat as ons moet begin sê, kom ons bid, kom ons vra die Here, om ons te vul met sy Gees, om ons te doop, wat jy dit ook al wil noem, maar om te sê, Here, daar is die krag in my lewe nie, Here, ek kan nie so aangaan nie, dat is die eerste ding wat ons sê, wat van as mense in tale praat, wat van as iemand die begin skree, wat van as mense die begin omval, dis nie in ons geleder nie, dis nie in ons raamwerk nie, nee, net nou doen die Here goed wat ons nie wil hê moet doen nie, want dis ons raamwerk, dis ons kerk, dis ons, hoe ons die Here dien. Liewe vriende, ek kan nou al vir u sê, die dag wanneer dit gebeur, wat die omstandighede ook al sal wees, maar die dag wanneer dit in hierdie gemeente sal gebeur, of in ons gemeente, of in enige ander gemeente hier, as dit moet gebeur, sal ons allemaal verstom staan, want het sal nie wees binnen ons raamwerk nie. Dis juist ons raamwerk wat vir God buite kan bou. Dis juist ons raamwerk van denken, wat maak dat ons te bang is om te sê, Heilige Gees van God, kom asseblief. Ons het gesing, denk ek, een van die aande, come Holy Spirit, and come in thy strength and thy power, come in thy own gentle way. Doe dit op die manier. En vriende, ek is eerlijk as ek sê, ek is al vir jare waar ek bid, maar ek sê, Here, ek gee nie om hoe jy dit doen nie. Solank het jy is wat het doen. Ek het ook vir die Here gesê, en dis omdat ek sê, Here, is my lekker om jy te dien, is my lekker om in jy diens te staan, en ek het wonderlijke dinge al sien gebeur, wonderwerke het ek al gesien, maar Here, ek smeek jy, moet my net nie kom haal, voordat ek nie beleef het wat het is, om gevul te wees met die Heilige Gees hier op aarde nie. Want in die hemel gaan sy die nodig het nie. Is net hier, wat ons kan beleef, om te midde van 'n krom en 'n verdraaide geslag, om te midde van dit, in die oorwinning van Jesus Christus te kan staan. Die vraag wat ons in laatste by ons eie gemeente baie oor gepraat het, was, oor vervolging. En toe het ons, op een of andere manier, het allemaal by Paulus uitgekom, en die vraag was toe nog gevraag, joh, as jy aan dink aan wat Paulus deurgemaak het, hoe sal ons reageer? En toe het ek hier nog een ding onderwerp gevat, en vir die mense gesê, nou ja, kom ons praat daaroor. Wat sal jy maak as jou kind doodgemaak word, omdat jy 'n Christen is? Wat ga jy maak as jy op die werk afdank, omdat jy Christen is? Ga jy dit kan deurstaan? En natuurlijk moes ons allemaal eerlijk wees en sê, nee, ons sal dit nie maak nie. Ons weet, is die Here wat jou deur dra, maar nie uit jouself, wat sal jy dit nie kan maak nie. Maar weet jy, terwyl ons daaroor dink, dis het asof die Here vir my, sonder vir my, 'n persoonlike openbaringkie daar kom gee,
En ek sê vir hulle, weet julle, Paulus sou dit ook nie kon maak nie. En ja, vergeet nou, dit is die Here wat jou deur dra. Vergeet nou dat dit die Here is wat vir Paulus gedra het. Weet jy wat was dit? Wat vir Paulus laat aanhou het? Hoeveel keer was hy in tronk? Hoeveel keer het hulle sy rug oopgeslaan? Hoeveel keer het hulle, of het op een keer met die klippe gegooi, met die doel om hom dood te gooi, en het hom vir dood achtergelaat? En elke keer het Paulus teruggekom, en weer, en weer, en weer van Jesus gepraat. Hy het nie sy lot gaan beklaan nie. Hy het nie gesê, soos wat ons Suid-Afrikaanse Christene sê, as iets met ons fout gaan, dan sê ons, hoe kan dit met my gebeur, ek dien die Here? Wie is die Here om het toe te laat? Hy het nie dit een oomblik gedoen nie, hy het net elke keer gesê, Here, waar nou? Weet jy, wat is dit, wat vir Paulus laat aanhou het, aanhou het? Want sy lewe het nie net bestaan uit vervolging nie, sy lewe het bestaan uit geesvervuldheid, en daarom, te midde van, en ten terwyl daar vervolging was, het hy nog steeds gesien, hoe dat die dooie opgewek word, hoe dat die slang ontpik en niks aan hom kan doen nie, het hy nog steeds gesien, hoe dat sy skade weer, siek is gesond maak, en een lap wat in sy sak gehad het, al kom sy zweet af te vee, as dit aan mense geraak het, het hulle gesond geraak. So alhoewel hy vervolg was, kon hulle nie die kracht van God in sy lewe tent nie. En dit het hom aan die gang gehou. Die Here was saam met hom in dit alles, maar die Here het nooit opgehou om wonderwerke te doen nie, want Paulus het nooit opgehou om die Here sy aangesig te soek nie. En die rede hoekom ons sukkel onder swaar kry, is omdat ons geen oorwinning nie. Ons het geen bewyse van God se werking in ons lewens nie. Daarom dat ons die getuienis het nie. Weet jy van hier by hier nie, maar by die meeste plekke waar ek kom, dat die oomblik as jy sê, daar is nou getuienis tyd, dan begin allemaal bidden te raak. Wie sal het toch wees? Ek is nie so iemand nie. Ja, jy sal nie wees nie. As jy nie getuienis het van wat God besig is om te doen, of wat hy gedoen het nie, dan sal jy niks het om te sê nie. So die Heere nooi vir my en vir u uit om te wandel in die gees. Om soos David, ten spyte van die feit dat allemaal jou verag, nog steeds te sê, ek het 'n geheime wapen en dis die Heilige Gees van God. En niemand kan dit van my vat nie, behalwe God self. So wat is die mate wat ek en u die Heilige Gees laat werk in ons lewens? Dan wil ek net hierdie drie tekste daar met u deel. En dis die gevaar. Dis die gevaar tekste in die Bybel vir my wat die Heilige Gees aan bedreig. Handelinge 7 vers 51 staan daar die volgende. Hy sê, en weerstaan nie die Gees van God, soos julle voorvaders dit altyd gedoen het. Weerstaan nie die Gees van God. So in ander woorde, ek het nog gepraat oor getuienis lewering, byvoorbeeld, so dan mag getuienis tyd wees, en jy hier in jou hart voel, ek moet opstaan, nie alle van ons het al so gevoel, ek gaan nie die eerste ene wees, ek gaan miskien tweede wees, maar die probleem is, dan is dan die eerste ene, en as dan die eerste ene is, gaan dan nie die tweede ene wees nie, en dan besluit die ou wat nog gevraag vir getuienis tyd, nee, jy gaat niks uitkom nie, okay, kom ons sing maar 'n koorkie, en jy sit daar, en jy nou voel jy eers nie lekker nie, want jy weet, jy het weerstand gebied teen die Gees van God. Maar jy sien, die volgende week, dan is die ou snaaks wat hier voor staan, en nou dink jy nie, as hy weer vraag vir getuienis, ek gaan nie weer op my laat wag nie, nou sê jy nie, vanavond gee ons tyd vir gebed, sal iemand vir ons bid? Nee, maar ek het nog nooit vir mense gebid nie, maar jy kry weer die gevoel, ek sal bid, en nou moet iemand anders eers begin, en ongelukkig sal weer iemand begin nie. En dan besluit jy, okay, dan sê jy, hy gaan maar so my bid. En jy voel jy teleergesteld, het so deur jou sak, want jy weet, jy het die mense teleergestel, jy het God teleergestel. Maar dit is, wanneer jy besig is, om die Gees van God te weerstaan in jou leven. Die Gees werk in jou, die Gees wys jou duidelik wat jy moet doen, maar jy weerstaan om. Die Gees sê vir jou, gaan bid, en dan weerstaan jy om. Ek het al baie kere
die fout gemaak dat wat gewoonlik as ek klaar is met 'n diens en ek gaan huis toe en dan gaan bid ek gewoonlik om dankie te sê vir die Here vir die geleentheid, maar nou staan ons van die mense wat baie kos het Sondag dan terwyl jy nog daar by deur staan goed dan sê hy toe my julle kom eet by ons vanmiddag. En nou gaan ons daar eet, nou gaan ons die huis toe gaan nie, ons gaan sommer so intoe ry en dan kom jy daar en dan praat almal en in jou hart dan sê maar ek wil bid, ek het nie nou tyd vir al hierdie nonsens pratery nie, ek wil net met die Here wees, maar nou is dit ordentlik van waar gaan ek nou bid? Totdat die Here eendag vir my gesê, hoe lank nog? Hoe lank nog gaan jy jou lidmate hoor, ag is vir my? En toe moes ek op 'n dag by 'n plek kom, toe hulle my weer nooi, toe moes ek vir hulle sê, luister, is hier net 'n kamer vir my, ek wil net 'n bietjie staan raak, ek gaan nou met julle kom gesels en saam eet. En weet jy hoeveel bevryding dit vir my gegee het, toe ek dit vir hulle kon sê, die Here is nou belangriker vir my as geselskap of 'n koeldrank of wat ook al. Dan vind jy daar in daai kamer van hulle, ontmoet die Here met jou. Nou is dit vir my interessant, wanneer ek dit begin doen het met mense, en lyk dit nou nooi hulle my meer, maar hulle nooi my dat hulle net moet bid daar in die kamer. Liewe broers en susters, ons moenie die gees van God weerstaan nie, ons moet gehoorsaam word. Die tweede teksvers is Efesiërs 4 vers 30, daar staan die volgende, bedroef nie die gees van God nie. En hoe bedroef 'n mens die Heilige Gees? Dat kan wees ook deurdat jy hom weerstaan, maar gewoonlik bedroef 'n mens die Heilige Gees deur sonde in jou lewe toe te laat. Sonde bedroef altyd vir God. So dit kan slegte gewoontes wees, dit kan biddeloosheid wees, dit kan sommer vuil gewoontes ook wees. Jy sien, wanneer 'n mens so kwaad word, dat jy sê, ek kan dit nie help nie. Hy het my so kwaad geword, gemaak, ek moes vloek. Hoe kan ek nie wil vloek as hy my so kwaad gemaak het nie? Ek vloek nie altyd nie. Maar ek vra altyd vir hulle, nou waar kom die vloek vandaan? Waar het verby gevlieg? Want die Here sê, dit wat uit die mond uit kom, kom uit die hart uit. Waar kom skillery vandaan? Van die duiwel af. So elke keer wat ek skinder, elke keer wat ek sleg praat van mense, elke keer wat ek iets te sê het oor andere, sommer net om iets te sê, dan bedroef ek die gees van God. Want ek laat dinge in my lewe toe, onthou die Heilige Gees woon in my, en u as kind van die Here. So nou moet hy opsit daarmee. As jy nog rook, as jy nog jou dop vat, dan moet jy onthou dat dit wat jy doen, besoedig jou liggaam. Wat is jou liggaam? Dis die tempel van God. En as jy nie hier 'n dop wil kom vat nie, en as jy nie hier 'n skei wil kom trek nie, hoekom laat jy dit toe waar God woon? Dan bedroef jy die Heilige Gees. En so kan ons aanhou en aanhou. So as 'n mens die Heilige Gees aanhoudend weerstaan, dis ons wat ons by Saul gesien het, aan mekaar. As jy die Heilige Gees aanhou weerstaan, dan bedroef jy hom. Dan word hy 'n wenende gees in jou, in steede van die krag van God. En dan kom jy by die gevaarpunt uit, wat ons lees in 1 Tessalonisense 5 vers 16, dink ek, daar staan die volgende, en blus die gees van God nie uit nie. As jy hom aanhou weerstaan, en jy bly hom bedroef, want jy luister nie, jy gee nie ag op wat die Here vir jou sê nie, dan kom daar 'n dag, dis waarvan ons van Saul gelees het, nee, dat toe God vir Dawid hierdie kant self, toe onttrek hy sy gees van Saul. Ek het nou genoeg gehad. Ek het genoeg probeer. So vriende, as ons baie keer kyk na gemeentes wat leegloop en op die einde doodgaan, en die kerkgebou word verkoop en word 'n fabriek, dan is dit nie omdat die mense verstedelik het nie, is nie omdat die ekonomie so swak geword het, dat daar nie meer geld is nie, nee vriende, ons kan maar vir mekaar sê, dis omdat God se gees getrek het. Hoeveel kerke is daar nie? Ek het nou daar by ons in Kilsrivier net voor gekom het,
kerke daar, hulle sou nou, waar is ons nou nou? Ek is Saterdag, weg Vrydag, het ek daar verby gery, daai Saterdag, sou hulle 'n groot bazaar gehad het, en daar's 'n groot tent opgesit, en wat se tent is dit? Die buurtent. Vriende, die Gees van God kan nie vir jare in en uit by 'n buurtuin bly nie. Hy trek uit. En dit moet ons besef, dat God se Gees is 'n heilige Gees, nie enige gees nie. En daarom het ek en u nodig, as ons nie die werking van God se Gees in ons eie lewens meer beleef nie, dan ek het u nodig om te roep tot hom, dan ek het u nodig om te bid, soos wat Dawid gebid het, dat hy gesondig het, Here, onttrek nie die Gees aan my nie, asseblief. Maak met my wat u wil, straf my, handel met my sonde, maar moet net nie u Heilige Gees aan my onttrek nie. Die laaste voorbeeld wat my opkom is Simson. Simson het met sonde gespeel. Maar ons weet dat die Here, hy's gebore met 'n doel, hy's gebore met 'n roeping. Hy moes die Filistyne se mag moes hy breek. Maar dan oortree hy die reëls wat 'n Nasareer moes hou, oortree so een vir een en dan sê vir niemand daarvan nie. En dan kom hy waar hy met Delila deur mekaar raak en Delila vra vir hom, sy vra vir hom, hoe kan jy sê dat jy my lief het, maar jou hart behoort nie aan my nie. En sy hart is in elk geval nie, veronderstel om haar hart te behoort nie. Haar hart moet aan die Here behoort. Of sy hart moet aan die Here behoort. En dan begin hy speel met die sonde. Waarmee kan ek jou bind, Samson? Nee, wat, soms moet vat sommer daar 7 nuwe toue, dan sal ek swak wees, en dan bind sy hom, dan breek hy die toue. Samson, waarmee kan ek jou bind? Vat daar vars gars, draad of wat het ook al is, en as jy met daarmee bind, dan sal ek nou nie, hy speel nou nog ver langs, en dan kom sy die derde keer in, en dan begin hy al nader te kom aan die waarheid, hy sê nee, as hulle my hart nog op my kop vaststeek, met pinne, dan sal ek swak word, en dan ruk hy dit uit, en hy is nog steeds weer was, en dan kom sy weer, en sy sê vir hom, hoe kan jy sê dat jy my lief het, maar jou hart behoort nie aan my nie, en dan staan daar in die volgende vers, Rigter 16, dan staan daar, en Samson het sy hele hart aan haar oopgemaak, en dan snij sy sy harde af, en maak hom aan die slaap, en dan staan daar die volgende, en die Gees van die Here het aan Samson onttrek, en hy het dit nie geweet nie. As die Filistyne weer kom, sit verby met hom, en dan hulle sy oë uit, en hulle bind hom, en hierdie eens gevreesde man, word 'n grap. Ek en jy moet besluit, wil jy 'n grap wees, of wil jy 'n krag wees? En is die Gees van God wat daai verskil in ons lewens maak. En die wonderlikheid van Dawid was, hy was 'n jong seun, so dit nie saak gemaak wie dit was nie. Die Here is bereid om deur enigeen te werk wie hom toelaat om te werk. Enigeen wie bereid is om oor te gee aan die Gees, wat bereid is om sy sondes te bely, wat bereid is om te erken as daar foute in jou lewens is, of jou lewe is, wat nie probeer toesmaak, wat jy skaam, jy wil nie mense moet weet, jy doen foute nie, maar wat ook voor die Here is. As jy bereid is om daai pad te loop, waar jy nie meer saak maak nie, net die Here maak saak, dan kom sy Gees, en hy neem oor, en hy begin jou te lei. En soos wat hy jou lei, dis hoe ek het glo, soos wat hy jou lei, en soos wat jy meer en meer gehoorsaam raak aan sy opdragte, dan kom die vervulling met die Heilige Gees. Dan wil ek amper sê, dan barst die dampbom. Die Here wil dit in elkeen van ons lewens doen. So dan sluit ek af. Is jy Saul, of is jy Dawid? Is jy die een wat honger vir die werking van die Gees, of is jy die een wat 'n verwaande houding in jou het? Ek gaan nooit aan. Maak nie saak wat gebeur, ek gaan nooit aan. Maak nie saak hoe jy praat oor gebed, en praat oor getuienis, en praat oor 'n heilige lewe, ek gaan nooit aan. Dan
gaan nie ongelukkig eindig soos wat Saul geëindig het in 'n verleen tyd. Vriende, maar ek weet, dis nie waar ons wil wees nie. Laat ons dan begin roep tot die Here soos Dawid geroep het. Laat ons dan vanaand huis toe gaan en vir die Here gaan sê, Here, ek kan nie meer so aangaan nie. Ek kan dit nie meer nie. Ek kan nie sê dat ek dien die wonderlikste God wat daar is. Daar is geen bewys daarvan nie. Here, U moet sigbaar word in my lewe. Ek wil dit hê. En die Here wil dit vir ons gee. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons kom in hierdie aand hier voor U en ons weet, Here, ons eie lewens is ons getuienis. Dis nie wat mense vanaand van ons sê nie. Dis wat ons eie lewens getuig van ons. Wat sê of ons in oorwinning staan en of ons in die nederlaag is. En Here, een ding wat U vanaand vir ons wil leer, een feit wat U wil leer is, dat die Heilige Gees kan net doen wat ons hom toelaat om te doen. Want Here, U is die tere Heilige Gees. U is die krag van God. U wil deur ons werk, U wil deur ons vloei soos lewende water. U het soveel wat U aan ons wil bekend maak. Die Bybel sê vir ons, dit is net die Gees wat die dieptes van God kan peil. En Here, ons bid vanaand, ons het 'n honger in ons het 'n begeerte daarna, dat U ons sal vul, dat U ons, Here, sal laat borrel, net soos die Samaritaanse vrou, die een oomblik nog was sy 'n hoer in almal se oë, maar toe sy drink van die lewende water, toe word sy 'n fontein, wat binne die volgende dag 'n stap tot bekering laat kom. Dit is hoe U werk. Dit is die verskil wat dit maak, wanneer mense bereid is om oop te maak vir U, niks voorkeure te hê nie, niks te verberg nie, maar om dood eenvoudig te sê, Here, toe U my gered het, het U in gedagte gehad om my te vul. Kom vul my. Help vir ons asseblief en kom seën vir ons in Jesus se naam. Amen. Amen. Amen.